Asai, goeiemôre. Ons is in Lijdenstyd, die tyd voor Paasweek, en ek wil hierdie week sommer so 'n bietjie stilstaan by 'n klompie aspekte van Jesus se lyding wat 'n mens nie altyd aan dink nie. Een aspek daarvan is die wêreld waarin Jesus geleef het. Jesus het in 'n wêreld geleef met Herodes en Romeine, Pilatus, godsdienstige leiers, 'n wêreld van konflik, 'n wêreld waar daar baie dinge is wat spanning op Jesus veroorsaak het. En wat dit gedoen het, is dit het veroorsaak dat mense sleg behandel is. So wanneer Jesus tussen die mense geloop het en saam met mense tyd spandeer het, dan sê die Bybel, hy het die mense so jammer gekry, dat het hom eintlik in sy binneste, in sy ingewande, amper laat cringe het, is die Engelse woord nie. So het hy vir hulle liefde gehad, so het hy vir hulle omgee gehad. So 'n vraag om oor te dink in hierdie dag van Lijdenstyd, en jou nadenke is om te vra, so hoe voel jy wanneer ander mense seer kry? Wat gebeur in jou lewe as jy sien dat ander mense onregverdig behandel word? Het jy ook Jesus se hart om vir daai mense te wil liefde wys en hulle omstandighede te wil verbeter? Subscribe, subscribe. Playlist, playlist. Subscribe, subscribe. Playlist, playlist.